So skryf ons die m-klank af, om en weer om. Dankie muis dat jy vir ons gewys het hoe lyk die m-klank in Afrikaans. Akkie Akkedis wys vir ons hoe skryf ons die a. Ons begin by die punt, gaan al in die ronde op en af met dieselfde paadjie. Ek grawe reguit, dan gaan ek reg om die S se lyfie, totdat ek genoeg suurstof in die grond gegrawe het vir die erte. Kameelperd wil vir jou leer om die k-klank te skryf. Gaan af, lig op jou vinger, gaan tot in die middel en dan sy ander been. Springbok wil vir ons wys hoe skryf ons die s-klank. Begin bo en gaan soos 'n slangetjie reg in die ronde. So skryf ons die t-klank. Begin bo, gaan af en maak sy stertjie. Lig jou hand op en maak die streepie. Ons gaan eers af met die been, dan weer op met dieselfde paadjie en in die ronde om die bal te skop. Jakkals wil vir jou wys hoe skryf mens die j. Gaan af en maak sy stertjie. En dan druk jy die kolletjie. Moet hom nie inkleer nie. So skryf ons die letter H. Begin heel bo, gly af met die paadjie, gaan op en op tot by die onderste been. Vlakvark wil vir ons leer hoe skryf ons die F. Af, skerp punt en weer op. Dankie Vlakvark. Walvis wil graag vir jou wys hoe skryf ons die w-klank. Ons begin links, gaan skuins af, skerp op, skerp, skuins af, regs op, tot by die einde. Dankie Walvis. Flamink wil vir ons leer hoe om die f te skryf. Ons gaan om en af en dan maak ons Flamink se vlerke. Renoster wil vir ons leer hoe om die r-klank te skryf. Ons begin heel bo, gaan af tot onder, op met dieselfde paadjie en maak die renoster se horing. Otter wil vir ons leer hoe om die o-klank te skryf. Kyk, waar begin jy? En dan gaan jy reg rondom en eindig op presies dieselfde plek as waar jy begin het. Nonna, die nonnetjiesuil, wil vir ons leer om die n-klank te skryf. Begin bo, gaan af, op met dieselfde paadjie en vlieg reg rondom tot onder. Dankie Nonna. Gans wil ons leer hoe om die letter G te skryf. Ons begin so bietjie skuins regs bo, gaan om die gans se dammetjie op en af met die stertjie. Leeu wil vir ons wys hoe lyk die l-klank. Maklik. Skryf hom van bo na onder. Urk wil vir ons wys hoe lyk die u-klank. Ons begin links, gaan af, maak 'n draai, gaan reguit op, af met dieselfde paadjie. Panda wil vir ons wys hoe lyk die p-klank. Ons begin bo, af met die paadjie, gaan op met dieselfde paadjie en maak die sirkel toe. Dolfyn wil vir ons wys hoe lyk die d-klank. Kyk, waar begin ons? Ons maak die dammetjie. Ons gaan op en swem weer af tot onder. Inkvis wil vir ons wys hoe lyk die e-klank van bo na onder. En dan sit hy die e se hoed op. Eystervark wil vir ons wys hoe lyk die ei. Begin links bo, gaan af, op met dieselfde paadjie, weer af en maak die stertjie. Zeno wil vir ons wys hoe lyk die X-klank. Baie maklik. Begin links bo, Gly na regs onder. Lig jou handjie op, begin regs bo. Gly na links onder. By wil vir ons wys hoe lyk die z klank. Dis baie maklik. Jy weet mos nou al waar is jou linkerhand. Ons begin links, gaan regs, gly af en beweeg dan na regs. Coco wil vir jou wys hoe lyk die k klank. Dis maklik. Begin regs, gaan om, maar moenie die sirkeltjie toemaak nie. Qmi wil vir ons wys hoe word die ko geskryf in Afrikaans. Ons begin regs bo, gaan links om die sirkeltjie, op met die paadjie, af en maak die ko se stertjie.